Goeiemôre almal. Baie baie welkom vanmôre hier by die erediens. Dit is so lekker, dit is die begin van Pinkster. So regtig baie om oor opgewonde te wees. Dit is die Gees wat in ons lewe, wat ons lewend maak. Wat 'n ongelooflike werklikheid wat ons saam kan vier as gelowiges. Omdat die Gees ons lewend maak, maak die Gees ons ook lewend binne gemeenskap en lief vir mekaar. So kan ons net 'n oomblik neem en groet sommer net bietjie die mense rondom jou. As jy introvert is, kan jy hierdie tyd gebruik om 'n stil gebed te doen, maar kom ons groet sommer net vir 'n oomblik mekaar. Sai, daar's net so 'n paar afkondigings van die kerk se kant af. Die eerste een is, as jy 'n nuwe intrekker by ons is, baie welkom, is heerlik om jou hier te hê. Ons het 'n inligtingstoonbank wat hier in ons voorportaal is. Daar is 'n persoon, Belinda van Vieren, sy gaan vandag by die toonbank wees. En as jy enige vrae het oor die gemeente, of jy sommer net 'n bietjie inligting wil hê oor die goed wat ons aanbied, of wat ook al, dan kan jy net daar gaan aanmeld en sy gaan vir jou help met alles. Dan, soos ek gesê, dit is Pinkster en ons begin dan nou vanoggend eintlik offisieel met Pinkster. Vanaand is dan ons tweede diens, maar dit is nou net belangrik om te let daarop dat vanaand se erediens 6:00 is en die ander is almal 7:00 die aand. En die rede daarvoor is maar net omdat ons aandienste is maar altyd 6:00. So ons wil dit so hou ook vir die mense wat gewoonlik so daarin kom. So vanaand 6:00 praat ons oor die Gees en geregtigheid. Dan môre aan 7:00 die Gees en die skepping, die aand daarna die Gees en kreatiwiteit en die Gees en verbeelding. Dan het ons elke oggend 10:00 daai selfde preek erediens weer 10:00 hierso in die kerk sentrum. So as jy nie in die aand kan kom nie, is daar die opsie om dan ook in die oggend by ons aan te sluit. Net 'n nota oor die klein groepe. Ons nooi al die kleingroepe om saam met ons Pinkster by te woon. So ons het nou doelbewus vir hierdie week nie 'n Bybelstudie geskryf nie en die hoop is eintlik dat ons saam almal Pinkster doen. Maar ons het ook Pinkster video's gemaak. En hierdie Pinkster video's laai ons dan op al die platforms van die kerk, op Facebook, op Instagram, op YouTube. So waar ook al jy jou video's kry, daar sal 'n video wees wat jy saam as klein groep ook kan behandel. Daar's 5 video's, die eerste een word vandag
opgelaai. Dit is anders as die preke, moet ek ook net bysê. Dit gaan ook natuurlik soos altyd opgelaai word, maar dan is daar amper so 'n bietjie meer in die video's ook. Elke jaar met Pinkster doen ons ook 'n kombersprojek en ons nooi jou weer uit. As jy 'n kombers wil skenk, dit raak weer koud. Ek het nou die week gehoor weer by Mes die regtig behoefte wat daar is aan komberse. Bring asseblief 'n kombers saam, somme een van die aande. Enige kombers wat jy nie meer gebruik nie of as jy een wil gaan koop of wat ook al. Of in die week kan jy dit somme net by die kerkkantoor aflaai. Maar vir hierdie week in Pinkster hardloop ons so 'n bietjie met hierdie kombersprojek. Dan, D4J is weer aan die gang, Durban Will for Jesus. Dit is 'n gebedsgeleentheid waar al die gemeentes in die dorp eindelijk saam bid. En hoe hulle dit dan doen is, hulle deel regtig elke uur van die dag in vir iemand om te bid. En ons het nog baie gapings om te vul. Ons beurt, ons gebedsdag is die 24ste mei. En as jy jou naam wil opskryf om vir daai uur in te staan, in gebed vir ons dorp, dan kan jy net jou naam op die lys gaan skryf, ook daar in die voorportaal. Jy sal sien as 'n lys, doen dit soos waarmee jy gemaklik is, en in jou eie spasie, en waar ook jy wil, maar daar is nog 'n hele paar openinge. Dan is die volgende ene, ons het 'n sonstraal verjaarsdag proe-ete, en ons is baie opgewonde, dit gaan ongelooflik leeks en lekker wees, dit is 'n 3-gang maaltijd, dit kost R150, en dit is hierdie eerskomende vrijdag aand, so ons nooi jou uit, as jy nog nie 'n kaartjie gekoop het nie, doen dit asseblief, dit gaan heerlik wees. En dan, die 31ste mei, om 7 uur, het ons 'n klein groep fees, dit vervang ons keiergeleentheid van daai woensdag aand, en ons nooi dan regtig al die klein groepe, vir hierdie geleentheid waar ons net bietjie saam kuier, bietjie hoor hoe dit gaan met die klein groepe en ook dan net 'n bietjie mekaar leer ken. Dan net wat ek kan byvoeg is dat die deerkollekte vir altyd 'n tooi nasorg gaan vandag. Kom ons neem somme nou 'n oomblik om die kollekte op te neem, somme hier heel aan die begin van die diens. Ek nooi jou somme uit om vir 'n oomblik 'n bietjie stil te word. Lekker diep asem te haal miskien. Kyk dalk na die kers wat brand, die Christuskers, kers van die Heilige Gees, die kers van God die Vader.
Ons gaan ons toetrede lied nou sing en as ons dit so sing, sommer so sittend, in gebed eindelijk, dan gaan ek vra dat Christo en Nita Lots sommer vir ons die kersen kom aansteek hiervoor. Kom ons sit net so en dan sing ons saam. Ek wil jou innooi om sommer daai stilte bietjie voor te sit. So as jy gemaklik is daarmee, wil ek vir jou vra om sommer net vir 'n oomblik jou oë toe te maak. En dan regtig doelbewus, veral op 'n dag soos vandag waar ons praat oor die gees, regtig net bewus te word van jou asemhaling. So dalk sommer net lekker diep in te asem. En uit te asem. Genesis 2 sê, jy kan net so sit en aanhou asemhaal, terwyl ek hierdie stukkie vir ons lees as 'n meditasie. Genesis 2 sê, die Here God het die mens met stof uit grond gevorm en in sy neus die asem van lewe geblaas. So het die mens 'n lewende wese geword. God se gees word in die Bybel met die Hebreëse woord ruach geïdentifiseer, wat ook asem beteken. Asem is juist so mooi beeld van het sê iets van Godse intimiteit, teenwoordigheid en die nabijheid van die gees, wat altyd by ons is. Selfs al is ons nie bewus daarvan nie. Ruach is die asem van die lewe en die krag om te lewe, die lewensasem, sê Prediker 12 vers 7. Dit is 'n geskenk van God. Soos Job sê in hoofstuk 27, die lewensasem wat vanuit God in ons neus ingeblaas is, dit is God sin. In Esegiël 37 is dit juist hierdie asem wat aan die droë bene in die vallei weer lewe gee. Hierdie asem, hierdie ruach, oorbrug die kloof tussen skepper en skepsel en kunstenaar
en kunswerk. Menslike kreatiwiteit is intiem verbind met God se kreatiwiteit. Dit kom alles uit een bron uit, van God af. Sonder hierdie lewensasem is ons dood. As God hierdie asem vir homself sou hou, sê Job 34, sal alles wat leef saam tot niet gaan en die mens sal tot stof terugkeer. Maar God doen dit nie. Hy kom gee vir ons sy lewensasem. Die Here God het die mens met stof uit die grond gevorm en in sy neus die asem van lewe geblaas. So het die mens 'n lewende wese geword. Sit sommer net so en dan gaan Maries vir ons 'n bedieningslied speel. U hoef nie saam te sing nie. Ek kan sommer net hierdie tyd gebruik om 'n bietjie met die Here te praat oor hierdie lewensasem wat hy in ons elkeen geplaas het. Kan al die kinders vir my hier voor kom sit.
Hy skuif in. Kry hulle koud? Nee. Nee, nee. Okay. Good. Hallo julle. Hoe gaan dit? Goed. Lekker. School nog goed? Ja. Good. Skryf julle al toetse? Ja. Okay. Het is nog lang voor vakantie, nee? Het is nog 5 weke. Wie kan vir my sê wat hierdie is? Een droom. Okay. Wat ons gaan doen is die volgende. As ek iets op die drom speel, dan moet julle dit klap. Okay? Julle moet precies klap wat ek op die drom speel. Het julle dit? Ja. Okay. Ons gaan net eerst een toetsloopie doen. Okay, is julle reg? Kom ons kyk. Okay. Dan gaan ons. Okay. Kyk weer. Oh, ek sien ek verloor 'n paar mense. Okay, is julle reg? Oké, okay, julle is fantasties. Geef julle self 'n handeklap. Oké, okay, was het vir julle moeilik geweest om die drom te volg as Jannie ook op die tamboerijn speel? Het hy julle aandag afgetrek? Nee, was het lekkerder? Oké. Okay. Ek het agtergekom wel, dat toe ek die eerste keer die drom speel en julle die tamboerijn hoor, dat niemand gehoor het wat ek gespeel het nie. Ek het gespeel pamparadam en julle het gegaan... Nee, onthou julle... Oké, okay. So, oké, okay, van julle was reg, dit is so. Oké, okay. Hier is ons die les. Luister julle. Oké, okay. Die Heilige Gees, nee, ken julle die Heilige Gees? Ja. Dit is God, nee. Die Heilige Gees is soos muziek wat in die wereld aangaan, nee. Soos muziek, as jy nou hoor, as jy hierdie drom hoor, soos een beat, nee. Oké, okay. So is die Heilige Gees. Ons rol as gelowiges is om fyn te luister vir die musiek wat die Heilige Gees speel. So dat ons kan saam speel. Soos met die drom. As ek gaan, dan gaan julle. As ek gaan. Okay, so is dit met die Heilige Gees. As die Heilige Gees gaan, dan gaan julle. Okay, soms is daar ander stemme in ons lewe. Stemme wat ons aandag probeer aftrek, soos Jannie se tamboerijn. En dan moet ons juist fyn luister. So dat ons kan aanhou saam speel. Okay, gaan julle dit onthou? Ja. So as die gees gaan, dan gaan julle. En as die gees gaan, dan gaan julle. Okay, great. Julle kan na julle klassies toe gaan en daar gaan julle 'n bietjie meer daaroor leer. Vriende, kom ons staan en dan sing ons 2 lofliedere, liedboek 197 en liedboek 442. Kom ons staan.
Ons lees vanoggend uit Johannes 3 uit vanaf vers 1 tot 8. Die bekende storie van Nikodemus. Dit gaan op die skerm wees, maar jy is ook welkom om saam te volg in jou Bybel. Daar was 'n man uit die geleedere van die Fariseërs met die naam Nikodemus, 'n leier van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God afkom, wat van God afgekom het. Want niemand kan hierdie tekens verrig wat u verrig as God nie met hom is nie. En Jesus het hom geantwoord, Amen, amen, ek sê vir jou, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens weergebore word as hy reeds oud is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die moederskoot ingaan en gebore word nie. En Jesus antwoord, Amen, amen, ek sê vir jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie binnegaan nie. Wat uit die vlees gebore is, is vlees, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie daar verbaas wees, dat ek vir jou gesê het, jylle moet van bo gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar vandaan hy kom, en wanneer hy, waarheen hy gaan nie. So is elkeen, wat uit die gees gebore is. Ons kan in baie positiewe terme oor die menslike gees praat. Ek het juist gedink, vandag so aan die begin van Pinkster as 'n inleiding, moet ons 'n bietjie praat oor die klein gees en die groot gees. Gees kan bijvoorbeeld verwys na iemand se diepte en se wysheid en se briljantheid. Dan sal ons sê, daai persoon is 'n groot gees. Ek sal bijvoorbeeld kan sê, Oom Jan was 'n groot gees en daarmee bedoel ek dat hy uitgestaan het bo die ander. Ons sou ook kon sê dat die gees na die denke en die gedrag en die briljantheid van groepe mense of 'n samelewing of selfs 'n tydvak verwys. Mense sou byvoorbeeld kon sê of kon praat van die gees van 'n skool. Ek onthou nog hoe hulle daai liedjie in ons ingedrul het, ons het die G-E-E-S. Ek wil dit nou anders sing, maar ek gaan nie. Ons sou kon praat van die gees van 'n skool, of van die gees van ons tyd. En hierdie soort positiewe verstaan van die menslike gees, kom al baie jare met die filosofie aan. En telke male was hierdie menslike gees ook maar net 'n ander woordjie gewees vir denke, of intellek, of talente. Dikwels van die Griekse woordjie nomos. Die menslike gees, sou mens kon sê, het die vermoë om ongelooflike dinge te bereik. Dit maak van ons skepende mense, wat kan redeneer, en kan sing, en kan bou, en kan verf, en kan droom, en kan visioneer, en kan filosofeer. Die gees, die menslike gees, help ons om briljant te wees. Soveel so, dat die menslike gees dikwels verwar was met die gees van God. Aristoteles het dit so gesien. Hy het gesê, 'n baba, daar is 'n prentjie op die bord van 'n baie oulike babakie, 'n baba wys vir die eerste keer na 'n objek toe, en dan sê sy, da, kyk, da. En dan is die ouers vreeslik opgewonde, wow, jy weet, die babiekie is besig om te begin praat en nog goedjies toe te wys, totdat die babiekie aanhou sê, da, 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 en later is alles net da, en dan besluit die ouers, nee, wag, ons moet nou iets doen, en dan leer hulle vir hulle, daai ding waantoe jy wys, dis 'n bal, en dan leer hierdie babiekie dit aan, bal, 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 en dan as die ouers uiteindelik moeg raak daarvoor, dan begin hulle vir die kind leer, dis 'n rooi bal, of dis 'n ronde bal, en so
leer die babietjie dit aan en kan die babietjie nader aan sê as 'n bietjie ouer is, nie net meer 'n woordjie nie, maar nou ook 'n sin. Later ook nie meer net 'n sin nie, maar dan hele paragrawe. Later ook nie meer hele paragrawe nie, maar dan ook teorieë en kunswerke en filosofieë. Ons ontwikkel, het Aristoteles gesê, met ander woorde, ons denke in verhouding met ons omgewing. Denke in verhouding met ons omgewing. Sodra ons 'n beter verstaan kry van ons omgewing, dan groei ons denke. En sodra ons denke groei, dan kry ons weer beter verstaan van die omgewing. En so gaan ons op en op en op en word ons slimmer. Die vervolmaking van hierdie proses, die perfekte ding, as hierdie proses eintyd gevolg word, is niks anders te nie, sê hy, as 'n ontmoeting tussen die mense gees en God se gees nie. Die mense gees wat in kontak kom met God se gees deur ons denke en ons intellek en ons vermoëns. Maar later het ons agtergekom dat ons baie versigtiger moet wees om so ongekwalifiseerd positief oor die menslike gees te praat. Dit kan onderskep word. Dit kan gemanipuleer word. Dit kan verdraai word. Dit kan uitgelewer word aan omstandighede en invloede. Sport is hier 'n goeie voorbeeld. As jy na 'n sportheld kyk, ek het 'n slide daarso op die bord ook, as jy na 'n sportheld kyk, dan prys ons hulle natuurlik vir die feit dat hulle besonder goed is in daai bepaalde sport wat hulle doen. Usain Bolt wat daar op die skerm is, is byvoorbeeld die vinnigste ou in die wêreld. Die volgende ou, Lionel Messi, hy is die beste sokkerspeler in die wêreld. En dan het jy natuurlik vir ou Eben wat die beste slot en sportman van die jaar is. Ons prys hulle eintlik tot 'n belaglike vlak partykeer. Hierdie veral die sokkerouens verdien astronomiese hoeveelhede geld vir hoe baie volgelinge hulle het. Tog kan ons almal 'n bal skop. Tog kan was ons al in situasies, sommige van ons waar ons rugby gespeel het en ons weet hoe dit voel. Ander van ons het al gehardloop. Ons weet wat dit is om te hardloop. So dit is uniek, maar dit is nie so uniek nie. So die enigste rede waarom ons sport kyk is nie net omdat dit so briljant is nie. Daar's iets anders aan sport. Byvoorbeeld die gevoel van gemeenskap of samesyn. Ek het 'n foto van die Bloubulle. En ons raak later intens emosioneel betrokke by wat daar gebeur. Soveel so dat ons letterlik horings op ons koppe sal sit en opgesweep raak hierdeur. Ons kan so opgesweep raak nie net in die oorwinnings van so 'n sportwedstryd nie, maar dan ook in die verliese. En daarvan is ook baie goeie voorbeelde in sokker. En die volgende ene veral. As jou span verloor, dan voel jy ook so. Wie sal nie as 'n stadion vol mense opstaan en saam klap, as iemand 'n 3 gaan druk, saam opstaan en saam vier wat nou net gebeur het nie? En wie sal nie as intense pyn en intense seer beleef as die Stormers teen Munster sou moes verloor volgende naweek nie? Natuurlik word ons emosioneel opgesweep. Ek noem dit maar net om te sê hoe maklik die menslike gees opgeneem kan word en gemanipuleer kan word deur onder andere goed soos groepsgedrag. En daardie emosionele ervaring kan maklik rede manipuleer om selfs uit te loop in baie konkrete dade van aggressie en geweld en onderdrukking. Een teologie professor was bekend daarvoor dat hy altyd in sy klas gesê het, ek het die aanhaling op die bord, nou bly geloof, hoop en liefde, maar die grootste van hulle is die status quo. Hey, dink ek vir 'n oomblik daaroor. Nou bly geloof, hoop en liefde, maar die grootste van hulle is die status quo. Want ongeag hoe redelik ons dikwels kan wees, of hoe slim en gesofistikeerd
ons menslike gees is, bly ons uiteindelik getrou aan die bestaande orde. Bly ons getrou aan die verloop van die lewe, die styl van almal rondom ons, die doen maar soos wat het nog altyd gedoen was, die politieke werklikhede, die ekonomiese faktore, die ideologiese strominge en die tydgees in die lig. So sport is 'n maklike voorbeeld om mee te spot, maar die krag van die menslike gees sien mens ook gereeld in baie meer ernstige en baie meer verwoestende forme. Wanneer die menslike gees ondermyn, gemanipuleer en dan uiteindelik aangewend word tot die dood, wat selfs groter is as ons eie mensheid, wat so groot raak dat dit eintlik buite beheer raak. Dink maar byvoorbeeld in hierdie volgende foto aan die Marikana-slagting waar 34 mynwerkers sommer so sonder meer deur die polisie doodgeskiet is. Wat het gebeur dat so iets kan opspring in mense om 34 mense dood te skiet? Dink maar aan die tyd toe ons erge xenofobie gehad het, ons het nou nog xenofobie, maar toe dit so gevlam het, hoe groepe mense agter een persoon sal aanhardloop om daai persoon te gaan doodmaak. Hoe is dit moontlik? Wat gebeur in jou siel dat jy begin hardloop? Die bekendste voorbeeld is natuurlik Nazi-Duitsland, waar 10,000 mense net begin volg het in die gees van kapitalisme, in die gees van diskriminasie, in die gees van nasionalisme. Al die verskillende geeste wat ons so goed ken. En daar is nog baie ander voorbeelde. Ons menslike gees is maar weerloos. Dit kan maklik opgeneem word in die gees van ons tyd. Opgeneem word in onmeetbare boosheid, wat verder strek as wat ons ooit sou kon dink. Daarom moet ons baie versigtig wees, as ons sommer net sonder meer die menslike gees gelykstel aan Godse gees. So, hoe verstaan ons dan die gees van God, as ons die menslike gees so verstaan? Wat is anders aan hierdie gees, waarvan die Bybel ons vertel? Hierdie skeppergees, en hoe onderskei ons tussen die gees van God en die gees van mense of van ons tyd? En dit is hier waar ons teks vir my vandag help. Nikodemus is 'n Joodse leier wat iets van Jesus se wonderwerke gesien het. Hy sê vir Jesus, hy ken hom, hy kan dit verstaan. Hulle het kennis van God. Nikodemus sê vir Jesus dat hulle weet dat hy 'n leermeester is en dat hy actually van God afkom. En hierop gee Jesus nie 'n maklike antwoord nie. Jesus sê vir Nikodemus, as iemand nie van bo gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nikodemus kan dit nie verstaan nie. Hoe is dit moontlik dat ek, hierdie groot man, terug kan gaan in my moeder se moederskoot en weer gebore word? Hy kan dit nie verstaan nie. En so Jesus gaan dan verder en hy verduidelik dit. Hy sê vir hom, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie binnegaan nie. Nog steeds verstaan Nikodemus dit nie. Maar wat ons onmiddellik hier sien, is die teenstelling tussen die mens se gees, wat Jesus hier vlees noem in ons teks, en die gees van God. Dit gaan nie vir Jesus eerste oor 'n teenstrydigheid tussen in binne mense se eie liggaam en dit gaan nie oor 'n teenstryd tussen my liggaam en my gees, soos wat baie mense al deur die eeue geglo het, of dat ek my hartjie vir Jesus moet gee en dan is maar my hele lewe en my liggaamlikheid het niks daarmee te doen nie. Die vlees is nie maar net die slegte deel van ons liggame nie. Die gees waarvan, of die vlees waarvan Jesus hier praat, is ons hele mensheid. Fisies en geestelik. Dit gaan hier oor die self wat die self dien. Ons wat ons self verafgod. Wat afhanklik is van ons eie slimmighede, redes,
en planne, ons eie gees. Daarteenoor, sê Jesus, is die gees van God. Die gees van God is vir Jesus nie een of ander spook wat die boer rond soef nie, maar God self, die bron van die lewe waaruit ons kan leef. Sonder hierdie gees van God is ons as het ware uitgelewer aan ons eie gees. Juist ook in die vorm waar het so groot raak dat ons het nie meer kan beheer nie. Die gees, die menslike gees kan verlei en verdraai, kan ons laat vasloop aan ons eie gedagtes en idees, en hierteenoor kom die gees van God, teenoor hierdie vasgelopenheid, teenoor hierdie hopeloosheid, om mense te verander, om nuut te maak, om mooi te maak, om te herskep, om lewe te bring, inderdaad, om soos met geboorte, nuwe lewe uit niks uit te skep. Amen. Deur die loop van hierdie week gaan ons elke keer kyk na 'n facet van hierdie gees se mooi maakwerk. Ons gaan vra, wat is dit, hoe werk dit, wat is dit precies wat die gees doen as die gees heel maak en mooi maak? En ons gaan dit elke keer inkleer met 'n bietjie digkuns en musiek en kreativiteit. So ek nooi jou regtig uit, vanaand 6:00 praat ons dan oor die gees van geregtigheid, wat amper soof die belangrikste tema is, waarmee ons dan in die rest van die week ook ingaan. Ek wil 'n oomblik neem waar ons saam 'n gebed bid. Ek wil sommer vra dat ons opstaan daarvoor, en ek sal vir ons die dele lees waar daar L is, en jy kan dan respond met die deel waar daar G is. Kom ons staan op en dan bid ons saam. O Heilige Gees, wat Here is en lewend maak, oorwin die doodsheid in ons harte, ons denke, ons lewe en vernuwe U ganse skepping. O Heilige Gees, wat van die Vader en die Seun uitgaan, woon onder ons, bly in ons, werk deur ons. O Heilige Gees, wat gespreek het deur die profete, fluister ook vandag nog deur U woord die lewende en kragtige evangelie in ons ore. O Heilige Gees, wat U kerk versamel, bou en lei. O Heilige Gees, wat ons doop tot vergifnis en ons voed en versterk met brood en wyn. O Heilige Gees, voorsmaak van die koninkryk, waarborg van die toekoms. O Skepper Gees, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word. Ons roem U heilige naam. Amen. Ons kan sommer so bly staan en dan gaan ons ons slotlied sing, Vlam 58, Skepper Gees. Stand voor u gebroken as my.
Seun, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wat lewend maak en stuur nou en vir ewig by ons wees. Amen.